Goeiedag. Na die aanwysings vir Jesus se volgelinge se lewe met mekaar, word die blik gerig op die wêreld waarin Jesus hulle stuur om sy bediening deur hulle voort te sit. In vers 18 en 19 kom die woord die wêreld 6 keer voor. Daarmee word verwys na die vyandige mag, die owerste van hierdie wêreld wat omstel teenoor die koninkryk van die lig. Die wêreld verwys na die hele mensheid in sonde, van wie die vyandige Jode in daardie tyd die verteenwoordigers was as teenstanders van Jesus, maar vir wie God so lief is dat hy sy seun gegee het tot verlossing uit die sonde. Tussen die volgelinge van Jesus en die wêreld is daar 'n radikale verskil. Jesus se volgelinge word gekenmerk deur liefde. Die wêreld word gekenmerk deur selfsug en haat. Dit is die volgehoue houding van die wêreld teenoor Jesus, selfs voordat Jesus die disippels geroep het. Omdat die disippels nie aan die wêreld behoort nie, maar deel is van die ware wingerdstok, deel van die ewige lewe geword het, is hulle wel in die wêreld, maar nie van hierdie wêreld nie. Jesus het hulle uit die wêreld uitgekies en vir hulle 'n nuwe lewe gegee wat teenoor die sondige wêreld gestel is. As hulle tot die wêreld behoort het, sou die wêreld hulle as vriende lief gehad het. Die feit dat die wêreld hulle haat, bevestig dat hulle aan Christus behoort. Daarom moet die disippels hulle voorberei vir vervolging. Jesus herinner hulle aan sy woord in Johannes 13 vers 16. 'n Slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Daarom moet hulle ook vervolging verwag. Sommige sal wel hulle getuienis hoor en daarvolgens begin lewe, net soos wat sommige Jesus se woord bewaar. Die gelowiges sluit dan die disippels in. Jesus gee twee redes waarom mense sy volgelinge sal haat en vervolg. Eerstens ter wille van sy naam. Met sy naam word verwys na Jesus as persoon, as seun van God wat mens geword het, met alles wat hy gedoen en gespreek het om mense te verlos. As die disippels dit verkondig, sal die wêreld hulle haat. Tweedens is die onderliggende rede dat die mense nie vir God ken nie. Selfs nie die Jode wat die Ou Testament bestudeer nie. Hulle wil nie erken dat die Vader vir Jesus gestuur het om die sonde van die wêreld op hom te neem nie. Die skuld van die wêreld is dat hulle God se openbaring deur Jesus verwerp. As ek nie gekom het en met hulle gepraat het nie, sou hulle nie skuldig gewees het nie. Maar nou het hulle geen verskoning vir hulle sonde nie, sê Jesus. Aangesien dit 'n openbaring is wat van God afkom, kom dit neer op 'n verwerping van God self. Wie my haat, haat ook my Vader, sê Jesus. Verwerping van God is juist die grootste en die kern van alle sondes. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus dat U ons uitgekies het uit die wêreld. Help dan vir ons om, al is dit partykeer swaar, al word ons vervolg en uitgestoot, om nooit op te hou om te getuig van U liefde wat die wêreld kon verlos het nie. In Jesus se naam. Amen.